Maatjies, baie welkom by dag 12 van Ligsaadjies se adventkalender. Hier is ons geskenkie. Kom ons maak hom gou-gou oop. Wow, julle, dis 'n liewe Jesus. Maar hy was mos nie so klein nie. Nee, hy is nie so klein nie. Liewe Jesus is oral. Hy is in jou hart, hy is oral in jou kop, langs jou, voor jou, agter jou. Hy hou jou vas. Hy is oral. Ja. Hierdie een. Ja. Dit is net 'n klein reminder om te onthou dat gooi hom in ons sak. As tyd. Dit is net 'n klein liewe Jesus mannetjie om jou te onthou dat liewe Jesus altyd by jou is. So as jy 'n bietjie hartseer voel of net bietjie hoop nodig het, dan gry jy net in jou sak. Jy sien die klein liewe Jesus mannetjie en jy hou vir hom vas en dan onthou jy, hy gee jou hoop. Kom ons lees vandag se Bybelvers. Vandag se Bybelvers is Romeine 15 vers 13. Mag die God van hoop julle vul met vreugde en vrede, sodat julle hoop al hoe sterker kan word. Dis 'n baie mooi Bybelvers. Ek voel hoe dit aan my hart raak. Raak dit aan jou hart? Jesus maak ons harte vol blydskap en vrede. En onthou, soos wat die kaartjie sê, hy is soos die son wat elke dag opkom. Hy is altyd daar en hy gee ons altyd hoop. Al voel ek bang, al voel ek hartseer, hy is daar. Kyk net julle. Daar sy. Het jy ook so 'n pragtige mannetjie gekry? Hy is so klein, jy kan hom sommer enige plek net ronddra. Kyk eens. Ek gaan hom sommer in my horlosie sit. Daar sy. So klein, eenvoudig. Nou gaan ek onthou as ek vir hom kyk, liewe Jesus gee my hoop en vrede. Daar sy maatjies, ons sien julle môre weer. Bye.